Als jylle, die Bobbejaane was in ons huis. Dit lyk verskriklik. Die kaste. Hulle het ook behoefte gehad om hulle ding te doen. As sy. En die bakke is gebreek van die tafel af. Alles is afgekraap. Hulle deur geskuit. En weer. En weer. Die toer van ons spens toe. Spens toe. Alles daar is stikkend. En ons tafel is alles uitgepak en dit is die spens wat uitgekrap is. En kom ons kyk of ons by die spens kan kom. Die spens se deur kan nie oop nie. Maar dis hoe die spens lyk. So, so. Ah, hy is nog hier nie binne. Hy is hier in. Ja, hy is hier binne. So, en dan lyk ons huis so verder. Maar ek het pot nou. Ja, wat is hy?